Mense, ek is 'n 18-jarige bodybuilder in matriek wat sy triceps probeer groei, want hulle is klein. So kom ek vat julle deur my arm day. Alright, nou ek het vandag klaar gemaak met rekordeksamen, so ek is moeg. So ek het twee scoops pre-workout gevat en toe stap ek gym toe. Nou aangesien my triceps 'n weak point is, het ek met hulle begin. Ek het begin met my gunsteling tricep oefening. Dit is skull crushers, maar met dumbbells. Hierdie is wonderlik. Ek het twee sets gedoen hiervan. Nou by biceps het ek my krag bietjie ge-overestimate. Ek het die 25 kg gecurl, maar ongelukkig was dit te swaar om 5 reps te kry, so ek het net 3 reps per arm. Maar weet jy wat? Dis oukei. Okay, ek sal binnekort 5 reps kry. Daarna het ek 'n back off set gedoen met 20 kg. Ek doen baie keer 'n back off set as die eerste set bietjie te swaar was. So ja, dis nie abnormaal nie. Nou ek het tricep pushdowns uitgeruil vir weighted dips, net omdat ek nou al te swaar kan gaan op tricep pushdowns. So dan kan ek nie meer stabiel bly nie. So toe ruil ek dit net uit en hierdie voel vir my soos 'n beter alternatief vir die volgende ruk. Nou ek het onlangs ook barbell overhead press uitgeruil vir gewone dumbbell shoulder press. Ek het 30 kg gedoen vir 4 reps die eerste set. Ek wou vir 5, maar ek was te moeg. Die tweede set alhoewel het ek 5 reps gekry en ek was baie baie tevrede met myself, want soos julle weet is my rep range waarin ek probeer werk tussen 5 en 9 reps. Gaan ek oor na twee sets van lateral raises, bietjie ligter as gewoonlik, want ek fokus nie so baie op hulle nie, want my skouers is nie so groot weak point nie, so ek probeer hulle net bietjie in proporsie hou met die res van my lyf. En toe doen ek overhead tricep extensions. Ek gaan nog eksperimenteer met 'n cable en met die EZ bar. Ek sal kyk wat sien is die gemaklikste, want ek is self nog nie heeltemal seker nie. Net te maak ek klaar met gewone hammer curls net vir my biceps. En ja, dit was my hele arm day gefokus op triceps. Dankie dat jy gekyk het.